In die tonnel sportnuus is 'n sokkernuus en dit is die Suid-Afrikaanse sokkerspan Mamelodi Sundowns wat 'n baie goeie kans het om geskiedenis te maak om vir die laaste 16 van die klub wêreldbeker te kwalifiseer. Dit word na Amerika gespeel. Hulle het 'n moeilike wedstryd. Dit is Woensdag aand wat hulle teen Fluminense speel. Dit is van Brasilië, 'n sterk span van Brasilië. Maar as die span van Suid-Afrika, Mamelodi Sundowns, op 'n manier kan wen en ook dit is Borussia Dortmund wat sy wedstryd teen Ulsan wen, dan kan hulle deurgaan in groep F en as hulle tweede eindig in groep F, dan speel hulle die wenners van groep E op 30 Junie. So dit is baie op die spel vir die span van Pretoria, Mamelodi Sundowns, wat 'n kans het om deur te gaan. So die spanne wat ook dan in groep E speel teen wie Mamelodi Sundowns moontlik te staan kan kom, is River Plate of Inter Milan. So dit is groot sokker wat dit is. Dit is Woensdag aand. Dis Mamelodi Sundowns wat speel teen Fluminense. Hulle is van Brasilië en dit is alles in die klub wêreldbeker.